Dit was al gesê dat die dood en belasting niet door ons ontwijk kan worden. Maar dis nie heeltemal waar nie. Mense kan wel belasting ontwijk, maar nie die dood nie. Hulle kan dalk daarin slaag om die dood met 'n paar jaar te vertraag, maar vroeger of later daag die dood op. En omdat ons weet dat die wat dood is, beide die regverdiges en die goddelose, aanvankelijk in diezelfde plek beland, betekent die hoop op die opstanding voor ons alles. Soos Paulus gesê het, sonder die hoop, dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore, 1 Korintiërs 15 vers 18, wat nogal een snaakse ding is om te sê, indien hulle wat in Christus slaap nou in die teenwoordigheid van God in die hemelse rondbeweeg. Daarom, Christus' opstanding is die middelpunt van ons geloof. Want door sy opstanding het ons zekerheid dat ons ook zal opstaan. Maar voordat Christus uit die dood opgewek was, moes hy natuurlijk eerst sterf. Dit is waarom hy te midden van die angst in sy hart en afwachting op sy dood gebid het, nou is my siel ontsteld, en wat zal ik sê, Vader red my uit hierdie uur, maar hierom het ek in hierdie uur gekom, Johannes 12 vers 27, en daar het doel was om te sterf. Hierdie week gaan ons op Christus' dood focus en wat het met die belofte van die eeuwige lewe te doen het. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 5 November.